Sonneblomme by Agricol se Groendag. As jy belangstel in hulle sonneblomkultivars, kyk 'n bietjie wat het hulle vir jou alles hier, wat is die nuwe goed. Soos dit lyk of hulle 'n klomp bome het hier vir die groei goed is in elk geval baie baie mooi. Hierdie video is met trots aan jou gebring deur Farm Slip. Moet nooit weer 'n slippie intik nie, nê. Nee. En moet hom nie dat hy wegraak hier so by die koöperasie was, dan vang jy 'n snapshot en dan lees jy hom sommer self vir jou in. Maak alles baie makliker. Kom ons luister. Môre julle, ek is Dandre, ek werk op die proefplaas as 'n junior landboukundige. Ek gaan julle net gou so 'n bietjie deur die sonneblom kultivars vat. Ek wil net hoor, plant iemand sonneblom? Wat plant jy? Clearfield konvensioneel? 51 5108. Ja, kyk ons nou nuwe kant. 'n Nuwe kultivars. Okay. So ek gaan net so vinnig deur hulle hardloop, want die tyd is maar kort en goeters. Dat ek julle maar net so vinnig van elke ou verduidelik. Exxon 5280, 5270. Dit is twee konvensionele kultivars. Daai kultivar is een van die nuwe kultivars wat ons nou verkoop. 85280. Dis 'n kultivar wat ons nou sien, hy doen verskriklik goed van die weste tot die ooste. Dis 'n kultivar wat in alle grondtipes goed doen. As ons kyk na 5270, julle kan maar 'n bietjie hiernatoe beweeg. 5270 is 'n kultivar wat dan ook van die ooste tot die weste goed doen. Hierdie kultivar is, as jy na langtermyn data gaan kyk, 6 jaar se NKP data, is hierdie kultivar die top kultivar in die Oos-Vrystaat. Ek weet nie of iemand van die Oos-Vrystaat af is nie, maar hy doen baie goed van die weste tot die ooste. Ons is besig met 'n Clearfield konvensioneel, ag, 'n Clearfield eksperimentele kultivar wat min of meer dieselfde groeilengte gaan wees as 5270. So hy gaan ook so 'n bietjie vinniger wees. Dan wil ek graag met julle praat oor die Clearfields hierso. Jy sê julle plant 5108. Ja. So hierso is in totaal nou 4 Clearfield cultivars geplant van 5108, 5106, 5109 en dan 5111. 5111 is ons nuutste Clearfield cultivar op die mark. Hy is 'n bietjie langer groeier. So net om vir julle half die groeilengtes te verduidelik. 5108 is ons kortste Clearfield cultivar. Hy van plant tot blom is dit 63 tot sê maar 65 dae wat hy begin blom. 5109 en 5106 wat daar heel op die punt staan, hulle is so 2 dae, 3 dae langer. So as jy hom plant, gaan hy enigiets van 76, ag, 67 en 68 dae gaan hulle begin blom. En dan 5111 wat dan ons nuutste een is wat ons nou verkoop, hy gaan enigiets van 69 tot, jy kan maar sê, 374 dae gaan hy begin blom. So die bemarker sal vir julle pakkette aanbeveel, want dis ook nou nie wys om net een kultivar te gaan plant nie. Dis hoekom my persoonlike opinie, ek sal 'n 5108 plant. Ek sal hom lekker vroeg plant, dan sal ek tussen 5109 en 5106 sal ek kies as die medium enetjie. Die ouens op die swaar gronde gaan 5109, hulle like hom. En dan ek weet Ventersdorp en dan hier in die weste en is die ouens lief vir 5106 en dan die langer groeiertjie 5111 gaan dan jou langer groeier wees. Dis maar net om 'n bietjie risiko te versprei in terme van siektes en siektedruk. Omdat julle nou maar weet, sklerotinia wat nou 'n probleem bietjie raak met daai middel Desember tot einde Desember aanplantings wat hy nou so 'n bietjie seermaak. Wat is enkel kruis en wat is drie rigting kruis? Ja, hierdie is enkel kruis. Ons het nie, ek dink Panna se 7160, as ek reg is, is 'n kruis, ja. Drie weg. Ons is mos net enkel, ja. 270 doen ook baie goed op vroeë aanplantings. Hy is wel die konvensionele ene, maar vroeë aanplantings doen hy ook regtig baie goed. Hoë olieinhoud? Die hoogste olie wat jy by hierdie cultivars gaan kry, gaan 5270 wees. Hy average so 42% olie. Die res van hulle is so, ek dink, 38, 39% olie. Hulle kan by 41 kom, maar moet alles regloop en mooi loop. Wat sien sê is dit? 5? 5270, daai tweede enetjie. 5 2. Hy is so average 42%, ja. Ons is besig met hoër olie sonneblomme wat ons nou deurhardloop en goeters, maar hulle is nou nog nie naby mark toe gaan nie. Right, dit is Agricol se sonneblomme hierso van Agricol se Groendag af. So, as jy belangstel, linkie bo of hieronder, kan jy met hulle in kontak kom. Regtig baie cool cultivars. Ek moet sê daai 5111, daai Clearfield een lyk regtig nogal. Weet dis lank, maar dis groter is nie altyd slegter nie, nee. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.